Dink die belangrikste woord as jy ouer word is gemoedsrus. Jy wil nie snags wakker lê en bekommerd wees oor jou gesondheid en veiligheid nie. Jy wil raak gesien word, al is dit net 'n vriendelike groet of 'n vinnige ondersoek. Jy kan gereeld gaan inloer sommer hier by die oordsuster. Jy het nou net hier ingekom, nie eers 'n afspraakie. Vinnige bloeddruktoets. Niks dramaties nie, net daardie klein bevestiging dat alles reg is en jy nog vol energie is vir wat ook al die dag bring. En glo my, dit bring baie. Of dit nou 'n dans in die gemeenskapsaal is, 'n uitstappie saam met die ander inwoners of net 'n rustige wandeling deur die tuine. Ek wil weet ek is skougehalte. Dit gee my vermoedigheid om die lewe voluit te leef, want ouer word beteken nie stadiger word nie. Dit beteken net jy waardeer gemoedsrus nog meer. Suster, sal ek hom vanaand kan dans? Ek is seker jy sal kan. Okay. Jou bloeddruk laat dit toe. Regtig?